Steven Sterling en ek is deel van die Skud jou Hitte program. Natuurlik Skud jou Hitte, die lekker celeb brandbag warm show. En ons het ongelooflike paadjie wat ons stap saam met die volgende mense. En nie net maak hulle van die beste sousse in die land nie, hulle is ook een van die grootste produseerders van super hot chillies. Dit is niemand anders dan nie as Moerbeibos Farming daar in onderste poort in Pretoria. Nou, vandag het ek twee van die goeders wat ons gebruik op die program. Ons het natuurlik ook hulle hot chip challenge. Ek sal net vir julle wys hoe dit lyk. Dit is hoe dit lyk. Dit is ongelooflik warm. Ek sal aanbeveel dat jy nie die hele chip eet nie. Ek dink jy moet of 'n regtig groot chili head wees of brein dood wees. En as jy nie is nie, sal jy wees nadat jy die ding geëet het. Dit is ongelooflik warm. So dit is regtig nie vir almal bedoel nie. As jy wees, net versigtig met hom. Natuurlik al die goeders wat ons hierso vir die mense wys, as chillies nie jou ding is nie, dis okay. Daar's altyd iets hier wat jy kan geniet andersins. En hierdie is definitief nie 'n tomatie sous nie. Dit is die ene wat ons gebruik op Skud jou Hitte. Dit is die ene waar die mense se monde die meeste brand op enige chicken wing. Die ding stamp jou gat. Glo vir my. Maar voordat ek nou myself dalk in die moeilikheid kry, hierdie enetjie is 'n interessante produk van hulle. Dit word genoem hulle tincture. Nou dit is 'n white fatali wat hulle meng saam met vodka. Nou jy gaan hom nie drink soos 'n shot nie. Deereens, jy kan as jy wil, maar ek sal dit nie aanbeveel nie. En alhoewel die white fatali chili nogal 'n gedeelte is wat so vruggie vol is, vir jou sê dit ruik so sweeties in 'n bottel. Maar die boodskap in die botteltjie sê vir jou, jy moet op 'n ander manier geniet. Nou wat ons doen is, en dit is gekom van Moerbeibos af, is dat hulle gesê het, gooi hierdie ene saam met vanilla roomys en die maak vir jou 'n chili vanilla shake. Dit is amazingly awesome. En alhoewel ek dit nou nie gaan doen op hierdie program nie, wil ek net vir julle sê, ons doen dit op Skud jou Hitte. Asseblief, as julle belangstel aan ietsie anderste, Tincture van Moerbeibos Farming met hulle white fatali is een ongelooflike, lekker, interessante produk. En een van die dinge wat die meeste mense vang op ons program. Maar ek wil jou net vertel van die enetjie, sy naam is Magma Reaper. Nou dit is amper 'n mash. As jy hom so in die botteltjie sou sien. Ooh, dit ruik amper soos biltong. As jy hom diep ruik, hy is diep gerooster. Hy het baie diepte in die reuk, maar hy stamp jou jy luister. Jy sê jy gaan amper nie eens heeltemal praat nie. Maar the proof is in the pudding. So, gooi maar 'n bietjie daai terug. Ja. Ja. En kyk. Nou. Dit is beslis nie tomatiesous daai nie. En as jou neus begin loop en jy weet nie wat om te sê nie, dan weet jy het gekom by die Magma Reaper. Moerbeibos Farming, baie dankie dat julle deel is van Skud jou Hitte. Dankie vir julle ongelooflike produkte. Daar is so baie wat julle op oomblik doen vir klein vervaardigers van warm sousse. En ons by Skud jou Hitte bedank julle vir julle nie julle borgskap nie en die paadjie wat julle saam stap nie, maar die feit dat ons kan saam lag, saam kennis uitdeel en saam ietsie nuuts doen in Suid-Afrika en dis waaroor dit gaan. Kom ons begin die chili. Ons ou rusiepit wat ons het in die land weer uitlewe. Baie dankie Moerbeibos Farming. Natuurlik as jy in kontak wil kom met hulle, ek sal seker maak dat al die besonderhede op hierdie video is en seker maak dat ek ook vir julle die link sou aanstuur van waar jy hulle in die hande kan kry. As jy van die video hou, asseblief gee ons 'n like, subscribe asseblief en kyk uit vir die episodes met Skud jou Hitte.